Ek groet u weer eens in die wonderlike naam van ons verlosser en saligmaker, Jesus Christus. Ek wil graag vandag praat oor die onderwerp dat ons moet verander en soos kindertjies word. En mens lees dit in Matteus 18 vers 3 waar Jesus gesê het, as jy nie verander en soos kindertjies word nie, sal jy nooit die koninkryk van die hemel kan beërwe. Ek wil net aanvanklik op hierdie kanaal sê dat my hartsbegeerte is om slegs 'n kanaal vir God te wees en om so die evangelie verder en verder uit te dra volgens Matteus 28 vers 19. Die apostel Paulus het teen 'n verkeerde hartsmotief gewaarsku in 1 Korintiërs 2 vers 4 en in 2 Korintiërs 11 vers 6. Selfs binne kerkgelede, die fondasiestene van die Christelike godsdienst is liefde, nederigheid, harmonie en eenheid. En dit sal bly tot in alle ewigheid. Die fondasiestene van Satanse koninkryk is hoogmoed en trots en naaiwer en ingenomenheid met jouself. Hoogmoed, trots en naaiwer en selfsug is ook die onsigbare en giftige wortels van die verbode boom van goed en kwaad. In Genesis 2 vers 16, wat sy gif vanuit die onderwêreld haal. Salomo het een van die buitebybelse boeke laat opteken dat God die mens vir onsterflikheid gemaak het as 'n beeld van sy eie ewige wese. Maar deur die naaiwer van die duiwel het die dood in die wêreld gekom. Ons lees dit in die wysheid van Salomo hoofstuk 2 vers 23 en 24. Ons kan ook al hierdie ander dinge oor kinders en oor die regte hartsmotiewe wanneer jy preek oplees in 1 Korintiërs 2 vers 4 en 2 Korintiërs 11 vers 6 ensovoorts. Daar is geen mens, my broer en suster, met 'n hoër geestelike standaard as 'n kind. Wanneer ons 'n geskenk van die Here uit die hemel ontvang, dan is dit 'n volmaakte geskenk. Dit is immers van 'n bonatuurlike, heilige, liefdevolle en baie intelligente wese met onbeperkte fisiese en geestelike vermoëns, wat byvoorbeeld tyd en afstand tot hierdie heelal beperk het. Omdat 'n kind nog nie lank aan die verwoestingswerk van sonde en wegdrywing van God af blootgestel was, daarom leef 'n kind nog 'n baie heilige lewe, soos dit vir ons klokhelder en duidelik opgeteken is uit die mond van ons verlosser en saligmaker, Jesus Christus, volgens Matteus hoofstuk 18 vers 1 tot 14 en ook in Lukas 9. Volgens Psalm 139 vers 16 staan daar geskrywe: U oor my ongevormde klop gesien en in die boek is almal opgeteken daar dat alles bepaal was toe nog geen een van hulle daar was nie. Hoe kosbaar is dan vir my u gedagtes, o God, hoe geweldig is hulle volle som nie. Wil ek hulle tel, hulle is meer as die sand. God het onbeperkte fisiese en geestelike vermoëns. En wanneer God die mens in die moederskoot afgee, is die kind volmaak, perfek, blaamloos en uniek. Maar wees die sondeval toch geneig om stadig gedurende sy jeugjare van God af weg te beweeg weens die verwoestingswerk van sonde. Volgens Psalm 139 vers 13 en 14 is elke kind op aarde wat op aarde gebore word 'n wonderwerk, want daar staan geskrywe: U het my niere gevorm, my in die moederskoot geweef. Ek loof u omdat u so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is u werke. My siel weet dit al te goed. Hierdie kindertjies wat so saam met ons leef, stel vir ons as ouers 'n baie duidelike en 'n baie heilige voorbeeld van ons verlosser en saligmaker met sy onskuldige, blaamlose en heilige natuur. Die heilige karaktertrekke wat Christus tydens sy omwandeling op aarde geopenbaar het. 'N mens lees van hierdie onskuldige karaktertrekke van God in Habakuk 1 vers 13, waar daar geskrywe staan: U wat rein is van oë om die kwaad aan te sien en die onreg nie kan aanskou nie. Waarom aanskou u die trouwelose? Swyg u wanneer die goddelose die verslind wat regverdiger is as hy? In God se heilige hemelse stad, my broer en suster, sal daar eenmaal in ewigheid biljoene kindertjies wees wat sonder verdienste
slechts uit genade gerechtvaardig is volgens Romeine 2 vers 13, omdat hulle Godse wette van nature onderhou het, omdat nie die hoorders van die wette of die Bijbel by God gerechtvaardig is nie, maar die daders van die wet gerechtvaardig sal word. Sonder enige skrifkennis onderhou een kind van nature Godse wette, en was elke kind vir sy ouders die laatste 6000 jaar van menselijke ontwikkeling een sprekende voorbeeld van Godse heilige, blameloze, onskuldige en sonderloze natuur, volgens Romeine 2 vers 14 en 15. Volgens Matteus 18 vers 5 staan daar geskrywe, en Jesus sê, voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat een van hierdie kindertjies in my naam ontvang, ontvang my. Weens die verwoestingswerk van sonde is die mens echter geneig om van geboorte af stadig van God af weg te beweeg. Van geboorte af dryf ons stadig weg van God af, want die mens is van nature geneig tot die kwade en tot die verkeerde. En dit weens die verwoestingswerk van sonde na die geestelike val van Adam en Eva. Sommige mense dryf baie vinnig van God af weg en leef al 'n sondige lewe op 15-jarig ouderdom, vooral waar groot hoeveelhede mense in armoedige omstandighede saamgehok is en kort woonbuurtes. In Genesis 11 vers 6 wil God nie gehad het dat baie mense in een groot wereldstad saamgewoon het nie. Andere weer dryf baie stadig weg vanaf die baie hoë geestelike standaard wat hulle in hulle jeugjare geleef het, toe hulle nog die God van hulle jubelende blydskap geken het in hulle lewe en in hulle lewe prakties ervaar het. Die tyd toe die vriend, toe hulle vriend Christus nog oor hulle gewaak het en sy engele aangaande hulle nog bevel gegee het, volgens Matteus 18 vers 10. In daardie jare kon ons nog sing en dans en rondhippel van blote plesier. Ons kon nog lag totdat die trane van ons wange afgeloop het. Sommige mense dryf stadig weg, my broer en suster, weg van hulle God af gedurende hulle jeugjare en raak dit moeilik om op 40 en 50 jarig ouderdom deur toneelspel, vermomming en voorgee 'n kamakastige hoë geestelike standaard voor mense te probeer opsit. Dit gebeur soms selfs by die kerk dat mense voorgee terwyl die hart honger en dors is vir 'n geestelike ingrype en vir goddelike bemoeienis wat die Here alleen kan doen deur sy gees by ware wedergeboorte. Antidepressante, 'n sigaret of drankie moet nou maar so mensgemaakte of kunstmatige vrede in die hart bewerk in baie gevalle. Sommige mense dryf baie stadig van God af weg en verloor hulle stadig hulle vrede en blydskap, liefde en vreugde. Omdat hierdie wegdrywing van God af letterlik dekades duur, kom sulke mense dit baie keer nie eens agter nie. Dit raak moeilik om voor te gee voor mense dat jy nog vrede en vreugde het, terwyl daar in der waarheid 'n geestelike honger en dors, 'n eensaamheid en 'n verlange in jou hart brand na versoening met jou hemelse Vader. Hy het sy lewe immers vir jou gegee, sodat jy weer vrede in jou hart kan hê. Alleen deur 'n hartgrondelike en onvoorwaardelike oorgawe aan God, kan God se vrede en blydskap, God se onvoorwaardelike liefde en vreugde weer terugkeer na die hart op grond van Christus se soenverdienste aan die kruis. Later van tyd verloor die mens uiteindelik al die wonderlike dinge wat van God afkom, wat God in hom as kind belê het, en al wat later oorbly is vrees en angs, moedeloosheid en teneergedruktheid, en in baie gevalle kom selfmoordgedagtes, 'n geestelike honger en dors, wat beslis nie deur aardse verganklike fisiese en teenswoordige dinge bevredig kan word nie. God is gees, lees ons in Johannes 4 vers 24, en slegs deur die Vader van die geesteswêreld kan die geestelike nood van die hart aangespreek word. Slegs die Almagtige en Ewige kan deur ware wedergeboorte die blaamlose, onskuldige en heilige natuur van ons kinderjare vir ons terugbesorg
op grond van zijn eeuwige seense bloedstorting aan die kruis. My broer en zuster, ik zeg voor die baie dankie dat u zo geduldig naar mij geluister het. Mag die Heere voor u baie rijkelijk zien. En ons zal dan weer bij volgende geleentheid ontmoet. Dus mijn gebed dat u oor hierdie dinge sal mediteer, daarover sal dink, daarover met alle mensen sal praat. Ek sê vir u baie dankie dat u geluister het. Seën vir u vir die rest van die dag. Baie dankie.